En onthou ook vanoggend gaan volg asseblief die nuwe Facebookblad Die Groot Ontbyt en dan ook op WhatsApp hierdie nommer is 0606171743. Sjoe. Ek onthou daai nommers. Dit is indrukwekkend. Ek is nie goed met nommers nie, maar ja, ek kan 'n naam onthou. Veral as dit 'n legendariese naam is. Soos Sandra Prinsloo. Dan is dit altyd lekker. So dit is so voorreg as ons eerste nuwe Groot Ontbyt. Na 5.5 jaar sonder radio ja. En jy is ons eerste gas, so dit is vir my absolute voorreg. Maar geluk aan julle ook, dis lekker. Dankie nee? Sandra. Ja, dankie. Hoorie, ons gaan nou 'n bietjie terugvat. Ons gaan praat vandag en ek is net regtig spyt dat ek nog nie die boek gelees het nie. Oor spertyd, jy weet, van Elsa Joubert. Van Elsa Joubert. Ja. Maar ek gaan nou eers 'n bietjie Elsa Joubert wat ek sê die konsep met jou doen. Né? Nee? Want jy is gebore in 47. Ja, moet jy dit nou vir die hele volk vertel? Ek moet vir die hele wêreld vertel wat ons gaan, want jy vertolk amper daai rol. Ek het van terugkyk, so ek wil 'n bietjie terugkyk. Maar weet jy wat het als in 1947 gebeur? Jy's 'n paar goed, ek gaan goed soek wat my bietjie uitstaan, wat jou jaar uniek maak. So duidelik in daai jaar het jy die weer in die wêreld omver gegooi. Want Londen en Brittanje het die ergste sneeuval gehad in Januarie van daai jaar. Maar dan was daar ook die heel eerste keer dat die proceedings in Engels of the United States Congress was op die televisie. Oe. So ek dink het van net ons eers televisie gekry. Ja, nee. En jy het aan televisie loop so en dan jy's aktrise in Januarie is Elizabeth Short wat hulle die Black Dahlia. Sy's vermoor en tot vandag toe weet hulle nie wie haar vermoor het. Vermoor het jy net as dit slegte raak. Toe was dit die laagste temperature in Noord-Amerika ook in daai jaar, -63°. Sjoe. So jy het 'n legendariese jaar en dan hierdie wat ook vir my greatest John Carney jare terug ons het al gepraat oor die soen wat die hele land in reperoer gehad het. Personal Pratis becomes the first African American news correspondent allowed in the United States House of Representatives. Oe. So daar was groundbreaking goed en dan die spesiale een vir jou. Christian Dior The new look in women's fashion. Want jy is ons mooiste akteur. Ah. Oh. So dit pas ook daar. En dan op jou geboortedag, ag genigtig. Toe is daar tyfoon, Kathleen. Ek wil nie sê vir mense is dood nie, jy's ten minste gebore. So baie welkom Sandra. Ek wil by jou hoor, wat het jou as kind gelukkig gemaak? Wat het my as kind gelukkig gemaak? Ek dink diere, altyd maar diere. Diere het my baie gelukkig gemaak, troeteldiere. Dit was maar die lekkerste ding. Ek het 'n hele klomp troeteldiere gehad. Ons het tot hasies gehad en allerhande. Jy weet goed, maar altyd honde en katte. Ek dink dit het my altyd die gelukkigste gemaak. Ja. En is jy nou nog diere? Ja, natuurlik. So nog seer reg deur gegaan. Ja, nee, ek kan nie sonder 'n dier lewe nie. Ag, dit is fantasties. Ja. Ek is nog steeds maak my vrees bevang toe weet hulle gaan iewers gaan. Dit is jou beste maatjie of maatjies toe op skool. Wat is 'n name wat jy kan dink? Ja, maar laerskool is 'n bietjie baie ver weg. Ek kan nie laerskool onthou nie. Ek is inderdaad nog vriende met baie van my hoërskoolvriende, want ek is aan 6 ontmoet het. Toe was ek maar 11, ek het 12 geword en aan 6. So. Ja, dit is 'n lang tyd, jy weet so. Ek is baie goeie vriende met 'n klomp van my maatjies nog. Nog steeds. En ja. En ek gesien jou vrou, ek dink dit was Saterdagoggend, het jou ou skool 'n oop dag gehad. Ek het met die hond gaan hardloop en ek moes tussen al daai karre probeer. Kan jy onthou wat jy op skool gelees het? Want ek probeer dink wat het uitgestaan? Wat se boeke was daar? Wie was ons skrywers? Heerlikheid, weet jy, ek onthou Enid Blyton, onthou ook baie goed. En daar was allerlei boekies vir kinders gewees. Och, ek kan nou nie al die name onthou nie, maar spesiale uitgawe sulke tydskrifies, jy weet wat elke week uitgekom het. Kleinspan en sulke goed. Kleinspan, ek dit het vir my bekend. En maar ek onthou Enid Blyton was my groot geweest met 5. Ek het nogal baie Engels gelees toe ek jonk was. Dit was altyd vir my 'n groot treat as daai nuwe Enid Blyton op my. Was dit die era van wat meisies wil weet? Nee, dit het later gekom. Wat sê jy? Onthou jy daai boek wat meisies wil weet? Nee. Wat almal met nog groot geword het soos pappa het skam vir jou hierdie goed te vertel. En dan was ek baie gemaklik met Sis en Daan. As jy kan jy onthou wat jy geluister het? Radio, ons het dan was maar wat ons geluister het, was radio. Ek onthou die deploys van Soetmelksvlei byvoorbeeld en ja, geklomp goed, Springbok radio, LM radio. En natuurlik dan die ou ken dit, SAIK radio. En nou LM radio mens skelm geluister, nê? Want jy was bestaan vir wat jy gewaarskied in LM radio. Nee, ons mag LM radio. Ons mag geluister na die hitparade. Elke sonderdag aand was die hitparade geweest. En dit was 'n groot ding in ons lewe geweest, die hitparade. Nou ja, Sandra, ek wil 'n bietjie meer uitkom by spertyd. Yes. So die meeste mense beskou die uitwordproses as 'n straf
denk ik eerder als een type prestatie of een voorrecht. So denk jy mens moet anders daarna kyk en op watter manier of tot watter mate maak 'n mens dan so kop skuif? Ek dink dis moeilik want uitvoer denk ek nie is 'n lekker proses nie. Dis nie noodwendig lekker. Ek meen wat is nou so verskriklik lekker aan uitvoer, jy weet? Maar dis ook nie net sleg nie. Mm. En ek denk wat my wonderlik is van as ons net kan terugvat na Spertheid toe van wat Elsa skryf oor. Is dat dit is 'n reis wat jy aflê en dit is 'n reis wat baie betekenis langs die pad vir jou openbaar. Waar sy in die begin van die boek dan stry sy baie teen oud word. Sy wil nie oud word nie. Sy wil nie wees soos dit en dit nie. Sy wil nie dat doen nie. Maar soos dit aangaan, besef sy haar wêreld krimp wel. Dit word kleiner. Dit krimp. Maar sy sê daar is seëninge soos ou vriende wat nou na vore kom weer wat jy vir jare laas gesien het want hulle het ook hulle mans verloor en maar dan is ook baie komiese goed. Jy weet van die ouderdom kan ook baie snaaks wees want daar sekere goed wat jy nie kan doen nie. En dit kan ook dis nie net 'n treurmare nie. Mm. En dan is natuurlik hierdie gedeelde herinneringe by haar is die kinders nog kom sterk na vore en kleinkinders en daai tipe vertroosting wat daarin lê. Maar ek dink die belangrikste vir haar is die spirituele reis wat sy aflê. Dat sy op 'n punt kom waar sy kan praat oor die ewigheid en besef maar sy is eintlik nie deel van die ewigheid. Daar's nie eintlik dis net 'n ou oorstapie, dis nie 'n groot tragedie nie. Ja. Dit is maar net deel van hoe jy nog altyd geleef het en wat jy altyd is, jy weet. Mm. So as dit sin maak. Nee? Ons gaan spring tussen Spertheid en in jou tyd. En dit is my mooi want ek wil vir die mense gaan moeiliker wees. Ja, maar om in haar kop in te kom, ons gaan later ook by dit kom en om weer terug te kom as jy terugkyk. Ja. Op wie was jy eerste verlief? O, aarde. Ek dink ek gaan sê op 'n ouetjie met die naam van Gerard Marais. Maar wat van hom geword het, sal ek nie weet nie. Geword het. Gerard, hier is ons nuwe WhatsApp nommer. Sandra nou, want jy sê nou net daar sê in Spertheid wat sy praat of haar kinders kom, weet sterk deur en alles. En jy is baie eerlik daaroor dat jy eintlik nooit begeerte gehad het om kinders te gehad. Dit trou is nie vir jou nie. Jy was met Jeremy Taylor getroud vir 3 jaar. Ek is baie nuuskierig oor daai era. En maar nog steeds as jy terugkyk. Jy weet, jy het net gesê jy hou van daai vryheid. En sê jy spyt is dat jy nie vandag kinders het nie, maar as jy nou deur Spertheid gewerk het, was daar splitse kon jy gedink het ek wonder as ek nou hier 2 kinders gehad het, wat dink hulle in Australië gebly? Of nog is jy nog steeds heeltemal gemaklik? Nee, ek is heeltemal gemaklik daarmee. Ek is regtig heeltemal gemaklik. Inteendeel, ek kyk soms na van my vriendinne wat klein kinders het, dan dink ek ook ek is so bly ek het nie. Het jy peetkinders? Is al mense? Ek het 'n peetkind, ja. Ek het een peetkind, ja. Ja. So, dit is baie interessant. Maar ag jong, hy is ook al 'n groot man, so jy weet, dit voel nie meer soos 'n kind. Ja, dit voel nie meer soos 'n peetkind nie. Kind nie, ja. En ek is dit 1 minuut, nê? Nee, maar dit was net vir my so interessant Jeremy Taylor. Dit was weet daai era. Is daar iets wat het hy iets vir jou geskryf? Wat jy weet hierdie song was vir jou? Ja, Love Please Daddy, want ek weet nie vir wie dit was. Nee, hy het 'n baie mooi ballade geskryf vir my. En die naam van die ding was Your Love Is Like a River. Oh. So dit het hy vir my geskryf en ja, ag weet jy maar dit was 'n lekker era gewees. Ons het lekker goed saam gedoen, lekker kon gesels, lekker kon saam lees en ja, ek dink is van daai tipe van verhouding gewees wat baie dit was baie lekker. Saam gewoon surf ook. Mm. Ja, so ja. Yes, ek gaan daai liedjie soek. Okay, so ek is nou ongelooflik nuuskierig om dit te hoor. Hoor jy Sandra, ons gaan nog baie gesels so. Nou nêrens gaan nie. Jy kan nêrens gaan nie, want ek gaan die deur net toesluit. Baie maklik. So baie welkom hier by die nuwe ou groot ontbyt. Paar veranderings, maar altyd lekker. As ons eerste gas fenomenaal is Sandra Prinsloo. Baie welkom weer eens. Dankie. En ons gesels nou oor Spertheid. Jy gaan hom by die Atterbury Theater doen. Dit begin môre aand. Ons gaan 'n bietjie meer detail gee en dis Elsie Oberg wat terugkyk op haar lewe. Sy het 3 sulke boeke geskryf. Dis die derde een wat nie fiksie is nie, wat eintlik maar dagboekstyl is. Ja, ja, ja. Maar hy was 'n het net 'n resensie wat gesê het Spertheid is 'n nie fiksie boek waar Elsie Oberg in haar 90's terugkyk op haar lewe. Spertheid is 'n wonderlike boek, ryk aan insigte met 'n verskeidenheid van emosies. Dit is 'n boek wat ontstel,
maar ook inspireer, wat die leser ontroer en laat glimlag, wat die skok van die mense verganklikheid balanseer met die troos van dinge wat standhoudend is. Dis Chris van der Merwe wat dit geskryf het. Toe jy dit nou besig is met dit, en sy het nou verlede jaar oorlede, in haar 90s, as jy kyk nou wat sy gesê het, sien jy uit om ook 4,95 te word? Ek weet nie of enig iemand uitsien om al so oud te word. Was jy minder bang om aan nee, te dink? Nee, wat, ach, ek weet nie. My pa het bijvoorbeeld 94 geword. En hy was, sy verstand was nog helder en alles, maar ek denk die lichamelike aftakeling is maar nie een makkelijke proces nie. Jy weet so, ek weet nie of mense kan sê, jy gaan uitsien daarna om baie oud te word nie. Ek sê altyd, ek wil nie vreselik oud word nie. Vir wat? Jy weet, wat mee te maak, weet om, maar ek weet nie of een mens eindelijk fysiek een dieper inzicht te kry nie, miskien toch sekere mense, ander mense nie. Sommige mense vind die ouderdom so moeilik dat hulle glad nie kan groei nie. So, ja, dis een moeilike vraag, Jornay, want ons weet nie wat vir ons voorlê nie. Ek sal nie omgee, as jy 98 word, dan kan jy net nog meer honde aanneem in die tyd. Dit is die groot doel. Het jy vir Elsa geken? Nee, ongelukkig glad nie. Want jy weet, ek het die boek gelees en ek was mal daar oor en toe twee mense, aparte mense gesê, Janne, jy moet eindelijk een vrou vertooning doen nie oor. En toch ek weet daarom nie of dit sal werk nie. En toe het Alexa en Margit my genader. Maar ek het haar ongelukkig nie geken nie, want toe ons nou begin praat daar oor, net daarna te skop COVID-regulaties in en toe staan na die inperking. So dat is geen manier wat ek haar kon ontmoet of haar kon sien nie. Maar sy was toch bewus van ons proces van tekst skryf. Want ons het oor Zoom gedoen. Saam met Philip Rademeier, wat die tekst geskryf. Ons gaan nou oor homself ook. En so ek het ongelukkig nooit sy Elsa ontmoet nie. Ek het maar met mense gepraat wat haar wel ontmoet het en haar geken het. Hoekom denk jy plaas ons soveel druk op ons deur van spertuie of spesifieke ouderdomme te plaas of te skep? Ek weet net nou verwys na die feit dat dit nie noodwendig een lekker proces is om oud te word nie. Ja. Maar hoekom denk jy plaas ons soveel druk op onsself? Wel, ek wonder of het ons is wat dit doen, maar die gemeenskap doen dit. Jy weet, dit is ouderdom word gesien as dit is altyd hoe sal ek sê, een baken. Weet, jy is nou so oud, nou moet jy aftree. Nou is jy so oud en weet nie met dit doen nie. En dis natuurlijk, denk ek, absolute nonsens. Want mense is so oud, ek sê mense is so oud soos wat jy voel. Die yogi sê jy is so oud soos wat jy rug is. Nogal waar. Elsa sê, dit is nie waar nie, jy is so oud soos wat jou lichaam jou toelaat om te voel. En dit is miskien waar dit lê. Ja. So ek weet nie, daar is vooral, maar kyk vooral in Amerika, is hulle vreselik ageist, ek weet nie wat is in Afrikaans nie. Want dit is baie gemik op jeug en jonkheid. Nie so seer in Europa nie. En ek dink ons volg nogal Amerika na. Hoekom ek gevraag of jy vir Elsa Joubert geken het, want jy weet, jy het volgens die boek gegaan, maar hoe het jy in haar kop ingekom? Ek wil jy speel haar. Is haar herinneringe. Ja, ek speel haar herinneringe. Het is belangrijk om die verskil te maak. Ja, verduidelik, laat mense weet wat om te verwag. Ek probeer nie om Elsa te wees. Oké, so jy het een rol wat... Ek het een rol wat ek speel, wat ek een ou vrou is, waar in haar gedagtes, haar filosofie, haar emoties betrokken is en vervat is. So ek probeer nie om Elsa Joubert te wees. Oké, dit is my belangrik, dat mens precies sê, wat is wat ek dadelijk gedink het. Ek het al begin, ek is een autobiografiese rol en jy speel haar, maar dit is helemaal iets anders. Dit is te nabij, jy weet, dit is nou een ding om een historische karakter te speel en dit biografies te maak. Maar om iemand wat so pas oorlede is en nog so bekend is, jy weet, en dit is nie asof sy... Ja, ach nee, ek wou net nie die terrein eers probeer betree nie. Jy weet. Want ek denk ook nie, dit is rechtvaardig teenoor die familie nie. Dis waar. Ek wil graag na die skrywer en regisseur van hierdie produksie, Philip Rademeier, se kommentaar verwys. En hy het spesifiek verwys na jong mense en dinge wat mens as vanselfsprekend aanvaar. Ja. So, wat sal jy graag wil oordra aan die jong mense wat hierna gaan kyk? Met ander woorde, wat is daar van Elsa se verhaal wat jy sal wil hê, hulle moet saam met hulle neem, of wat hulle moet begryp of verstaan dan nou? Dit is een moeilike vraag. Ons peper jou met moeilike vraag. Ja, nee, kyk, dit is vroeg oogend vir moeilike vraag. Ek denk,
begrip. Dat mensen moet begrip hê vir ouer mense. Jy weet, dit is so makkelijk om in een kar te sit, bijvoorbeeld, en verskriklik te toet, want hier sit een ou persoontjie voor jou in bestuur. Maar jy sê, jy het net een bietjie meer begrip, een bietjie meer geduld. En verstaan is nog een mens daar. Dit is nie, precies. Jy weet, ek dink dat dikwels voor die menselijke gezicht amper weggeneem van ouer mense, baie ouer mense. Mm. En ek dink, dit is baie belangrijk, dat ons nog steeds weet, dit is een mens, en sy, en hulle volle hoedanigheid. Moet nie allemaal begin klassificeer of oor die selle kamp skeer nie, en net sê, ach, jy weet, suurstofrower of wat ook al nie, jy weet. Ja, dis wat mense doen. Ja. Hulle doen dit, ja. Kijk, as ene vir my moet sê, ek moet nou dit doen wat jy doen. En ek bedoel, na kamphoer, een vrou stuk. Ek kan nie myself indink hoe moeilik dit moet wees nie, maar dit word so goed by mekaar gesit, en ek bedoel as musiek. So, net so bykie achter die skerms. Hoe beplan jy dit, en hoe voer jy dit uit? Jy weet, wat sy type ure sit jy nie in? Dit moet verskrik. Ja, mense sit vreselijk baie ure in, maar dit is een spanpoging. Jy weet, so, dit is wonderlik in die opzicht dat soos jy gesê het, ons het begin eerst met Zoom, ek en Margit en Alexa en Philip. Die vier van ons het gezoom met die tekst. En toen ons ook van die familie terugvoer gekry. Ons het die tekst aangepas, gewerk aan die tekst. So die tekst was lekker gereed in die tyd wat ons begin repeteer het. Maar wat nou gebeur is, jy begin repeteer, jy begin dink aan een stel, jy begin dink aan dat, en dan begin jy dink oor concept. En juist dan die ding van dat ek nie Elsa gaan wees nie, was een belangrike punt. Yes. En die probleem met die ene vrou vertooning is altyd met wie praat jy, jy weet, soort van, dit is nogal moeilik, want jy weet, is jy nou net een mal mens wat met jezelf praat, of, en, maar omdat het so filosofiese stuk is half, het ons gedink nie, wat sy kan wel met haarself praat, dit is reg ook so. Ja, en dan natuurlijk, die muziek is baie belangrijk. En ek het met Kampoer gewerk met Simon Kohler, een jong muzikant, ons het hom glad nie geken nie. Sy oom is een van die Handspring Puppet Company, is Adrian Kohler. Oh. Ja. En hy het toe vir ons net een CD gegee van die jongman se werk. En hy het op hol klippe in die Karoo bijvoorbeeld een hele kompositie gedoen van die ou Boesman klippe wat daar was. En ek sê Boesman, want die Suid-Kalahari Boesman sou van hom Boesmans genoemd word. Net op politieke tyd. Ja. Dit is dieselfde kader. En toen is net gezien hoe sit hy in op repetities en hoe luister hy. En al is hy Engels sprekend, hoe hy net so'n aanvoeling vir theater, jy weet. En toen ek voorgesteld was om weergebruik vir spaartijd, en ek dink hy het 'n ongelooflike job gedoen. En dan natuurlijk is daar die belichting. Ek gaan jou daar stop hou, ek wil nog optel met daai ene. En dan hierna gaan jy self bietjie vir jouself raad gee, as ons weer terugkyk na jou lewe. So bly ingeskakel selfs nou verder met Sandra Prinsloo. As jy wonder wat aangaan, ons is nou vir die eerste keer net op televisie en nie televisie en radio nie. En wat 'n voorreg dat Sandra Prinsloo by ons kuier is ons eerste gas hier by die half bietjie nuwer Groot Ontbyt. Ons gesels oor Spertyd en die boek van Elsa Joubert wat sy by Atterbury Theater gaan opvoer. Een vrou vertoning van môre af. Maar ons gaan nou verder gesels oor Spertyd. Ons het nog gepraat oor die musiek, die rol wat jy doen, en dan ook belichting, hoe belangrijk het is. Want mense, ek wil hê, mense moet besef, dit is nie boring, dit is nie dat jy waar sit op een verhoog en een luister hier na iets. Dit is een regtige productie. Ja, nee, dit is een algehele productie. En iets soos belichting is baie belangrijk, want dit ondersteun die stuk, dit kleur dit in, dit gaan samen die stemming. Je weet, so, belichting is verskriklik belangrijk. En goeie belichting kom je amper nooit achter nie, want het vloei. Maar as dit slechte belichting is, dan denk je, wat het nou hier gebeur? Maar so, dit is baie belangrijk dat al die dinge saamwerk, die muziek, die belichting, jou bewegings. Ja, dit is maar een proces, jy weet, dit is een lang proces. En dan moet die woorde leer natuurlijk. Ja, maar ek moet dus, en dit is wat ek sê, ek weet nie hoe jy dit eerst recht krijg nie. So nou, en ek dink dit is al vir jou tweede natuur. En ek het jou gewaarsku voor die tyd dat jy gaan spring tussen Spertyd van Elsa Joubert en so'n bietjie van jou eie Spertyd. So as jy dit terugkijk, wat sal jy vir jouself raad gee op 30, toe jy 30 was? Op 30? Misschien soos om nog braver te wees. Sê ja vir die lewe, sê ja vir dinge. Moenie nee sê nie.
Jy weet, ek dink my generasie het in 'n redelike konservatiewe era groot geword. Ek dink ons is bang, ons het nie baie selfvertroue altyd gehad nie. Ons was miskien 'n bietjie bang vir die lewe daar buite. Jy weet, is vandag vir kinders, jong mense baie meer toeganklik as gevolg van sosiale media. Maar vir ons was die wêreld, maar dit was dan ook wonderlik want die wêreld was nog anders. As jy Griekeland toe gaan, het was dit Griekeland. Dit was nie iets wat jy al op 'n tablet gesien het en half beleef het nie. En jy het nie dieselfde winkels nie, dieselfde. So dit was avontuurliker amper dink ek om toe te lewe. Maar mens was miskien 'n bietjie meer ingetoe, 'n bietjie banger, so miskien om meer ja te gesê het en meer te gedoen het. So jy iets anders vir jouself gesê het op 40? As jy nou vir jouself iets kan sê. Ai, jyne, jorne, jy kan allemaal verskrikkelijk moeilijke vragen. So nou kan jy al begin dink, nee, jy moet nou gaan spring na 50 toe, dan kan jy stop op 60. Nee, kijk, dit is te moeilijk. Ek weet nie eintlik nie, jy weet, ek was nog nooit onvergenoegd met my lewe gewees, soos my moeilik om te sê, ek sou uiteindelik wou verander. Ek het eintlik voel ek 'n wonderlike lewe gehad en my werk was altyd nog sentraal tot my lewe gewees en daar was ek baie gelukkig. Ek het, jy weet, ongelooflike stukke gedoen, ongelooflike wonderlike flieks kon maak, TV-programme. So, man, ek weet nie eintlik wat ek nou anders sou wou doen nie of wat ek vir myself, want ek neem aan as ek vir myself iets sê is dit omdat ek dit anders sou wou doen. Ek dink amper nie so. Maar dis 'n fantastiese plek om te wees, nê? Ja. Is dit nie 'n fantastiese plek om te wees? Dit is lekker, ja. Sure. Dit is, ja. En 'n voorreg. Nou, terug by Elsa Joubert se spertyd. Hoekom dink jy, is dit so belangrik dat hierdie spesifieke verhaal van Elsa vertel en gehoor behoort te word? Ek dink, omdat ons in 'n gemeenskap bly, waar ou mense op sy geskuif word. Dis vir my baie onnatuurlik hoe ons lewe. Dat ouer mense nie meer deel van 'n familie is nie, nie deel van 'n gemeenskap is nie. So ek dink dis baie belangrik dat mense kan kyk na die lewe en veral na die binnelewe van 'n ou mens. Want al is jy dalk oud, is jy dalk binne en jou nog net 30 of jonger. Daar is 'n ander mens wat daar binnelewe. En ek dink dit is belangrik dat dit oorgedra word. Maar dat mense ook kan besef dat alhoewel die pad fysiek moeiliker word. Jy weet, sy sê dit bring vernouing. Dit bring verminderde beweeglikheid. Dit bring 'n verstarring van die gees. Maar dit is nie altyd so dat die gees verstaan nie. Ek vertel altyd die storiekie, as mense vir my vra, wie is die mooiste mens wat ek nog ontmoet het? En dit is die 81-jarige vrou wat ek in Parys ontmoet het. Dit is 'n langere story wat ek nie nou gaan vertel nie, want dit is kort. Maar ek wil nie vir jou sê, toe ek die vrou ontmoet, en daar sit 7 jong mans op die vloer om haar voete, en ek nog, vader, maar sy was nie besonder 'n mooi vrou of so nie. Sy was oud, met 'n kierie. Maar toe sy opstaan en sy groet my, in haar oë, toe is daar 'n 21-jarige meisie. En toe sê ek, wow. Sy is al mooi, sy is so mooi. Nou ja, dit gaan dan perfect aansluit by hoe ek wil afsluit vir oggend. Dankie weer eens. En is by ons net vinnig, die praktiese reëlings is Atterbury Theater. Dit begin môre aand. Daar's 8 vertonings. Gaan jy om Kaap toe vat? Gaan hy iewers anders? Ja, hy gaan nou Suid-Oosterfees toe ook, die volgende week, ja. En dan verder sal ons nou maar sien wat ons inperkings vir ons toelaat. Jo, baie opgewonde. So ek gaan afsluit hier met 'n stuk uit die boek wat sê, Elsa Joubert, my lewe is nou 'n doodloopstraat. My dogter sê, ma, mens bly nooit in 'n doodloopstraat nie. Jy draai om, jy loop terug en kry 'n ander koers. En sy sê vir haar, dit klink baie dapper, maar ek is nie meer dapper nie. Maar jy is nog dapper. Baie dankie. Yes. Ongelooflik. Sandra, wat 'n voorreg om jy te kon gehad het en ons het definitief kom kyk. Dankie. Kom ons gaan groei.